Statistieke Suid-Afrika se opname het bevind, mense glo nie die polisie of die strafregstelsel gaan die land se misdaadprobleem oplos nie. Meer as 64% van diegene wat aan die meningspeiling deelgeneem het, glo eerder dat ekonomiese ontwikkeling en werkskepping die sleutel tot 'n veilige Suid-Afrika is. If you were to choose between spending on something that is as wasteful as crime, you would prefer to use that money more productively for consumptive and expenditure and investment expenditure. Die Instituut vir Sekuriteitsstudies sê heeltemal te min mense het vertroue in die polisie en dit is besonder kommerwekkend. As amper die helfte van die land voel dat die polisie nie hulle werk doen nie. En ons hoor elke dag in die media stories oor polisie brutaliteit, leierskapsprobleme ensovoorts. Dat dit 'n kommerwekkende ding is, want dit beteken ook dat dit 'n onderrapportering van misdade gaan veroorsaak of meer as wat ons al klaar het. Statistieke Suid-Afrika het ook bevind mense spandeer miljarde rand om hulle self te probeer beveilig en voel dikwels nie eers veilig om ergens heen te stap nie. Volgens die opname spandeer Wes-Kaapenaars en Gautengers die meeste geld aan veiligheid. Die statistiekus-generaal gebruik wel van die polisie se syfers, maar erken dit nie as amptelike statistieke nie, omdat die nie aan sy standaard voldoen nie. Die polisie sê egter hy werk saam met Statistieke Suid-Afrika om dit te verander, maar die standaard gaan waarskynlik nog nie teen volgende jaar behaal wees nie. Gerard Pretoria, 1 Nuus, Pretoria.